Welkom bij Veerland Gemeente, die gemeente wat een geestelijke thuiste biedt voor oud en jong, waar u kan staat maak op kwaliteit pastorale verzorging en contextuele prediking voor eie tijdse mensen. Geniet die tijd samen die woord van die Heere. Psalm 89, mijn broer en zuster, ik ga lees vanaf vers 1 tot 4. Je weet, dit is zeker een van die grootste voorrechten wat ons heet, om die woord van Heere op te maken in die tijd waarin ons leven. Maar dat is ook een van die grootste risico's wat ons in ons hand neem. Want ons denk, en onszelf, en ons eien onszelf die recht toe, om hierdie boek te neem en te lees, alsof dit nog net een boek is. Daarom wil enig iemand een opinie huldig oor hierdie woord deesdae. Daarom moet enig iemand iets te sê oor hierdie woord. Daarom wil baie mense ook in die kerk vandag vir jou kom sê, dominee, dit is wat hier staan. Dis hoe ek hieroor dink. En die bereid is om te gaan hoor en saam te gaan pyns en stil te word en die hart van God te ontdek in hierdie woord nie. Bernard Dyce het 'n boek geskryf wat my diep laat nadink het oor die woord van die Heere, die woord in mense taal. En as ons hierdie woord volgend neem, my broer en sister, dan wil ek vir jou uitdaag om saam met my net te kom dink, want selfs na al die jare se universiteitsstudies agter die rug en 26 jaar van elke dag bezig wees as theoloog en as dominee met hierdie woord, die voorreg wat mens het, moet ek vir jou sê, verstaan mens nie altyd die woord ten volle nie. Word die mens nog uitgedaag om te buig voor hierdie woord? En volgens die tekst is so'n tekst, eenvoudige vier sinne in taal wat in jou en my goed bekend is. Maar ek hoop ek en jy het volgend die geloofsmoed om nie die voortvarende te hê om te sê, Here, ek verstaan nie. Maar om te sê, Here, ek wil nog verder dink en oordink en bepyns oor die woord. Ons leef in 'n wêreld, my broer en suster, waar die woord al hoe meer gerangeer word na die perifie van hierdie lewe toe. Hy het al hoe minder rol te speel in die samelewing waar ons staan. Ons oortuig ons dat die wêreld vir ons kan kom leer oor byvoorbeeld leierskap in die kerk, terwyl die woord van die Here duidelik is oor leierskap in die kerk. Ons eien onsself toe om allerhande pracht en praal kennis in te bring van buitenkant af, om te probeer verstaan hoe die kerk moet lyk in die tyd waarin ons lewe, terwyl die boek Handelinge vir jou en my duidelik om uitspel, in eenvoudige taal en terminologie. Dis hoe God dink oor die kerk. Ons dink oor die toekoms, wil ons allerhande mense inbring van buitenkant af, om vir ons scenario's te kom skets oor 20, 25, 30, 5 jaar, hoe dit gaan lyk. Terwyl die Bybel vir jou
prontuit kom sê, dis hoe God dink oor die toekoms. En volgens die tekst is so uitdagende tekst, om ons uit te daag om in die teenwoordigheid van God te bly en te staan en te worstel en te ontdek dat God van gister vandag ook die God is wat vir jou en my by die hand wil neem en verseker van 'n blywende toekoms saam met hom. Een gedig van Ethan die Esragiet is die opskrif van hierdie psalm. Ek sal altyd sing van die Here, sy liefdesdade, sy trou verkondig aan komende geslagte. En dan vers 3 wat sê, ek sê, u liefde en trou wankel nooit, hoor jy dit? Dit hou vir altyd stand in hemel en op aarde. Jy het gesê, een hoofletters, nie ek nie, God self het gesê, ek het 'n verbond gesluit met my uitverkorene. Ek het 'n eed gesweer vir my dienaar Dawid. Hoor jy vanoggend iets van die hart van God? Hoor jy hierdie imperatief, die oproep om te bly sing en opgewonde te wees oor die Here vandag, môre en tot in ewigheid. Hoor jy hoekom dit moontlik is? Nie omdat ek en jy moet probeer en kyk of dit gaan werk nie. Nie om 'n kans te vat en te hoop dat iets sal beter word nie. Hoor jy die fondasie as God met jou praat, my broer en suster? Het jy gehoor wat God hier sê? Ek sê, ek het 'n verbond gesluit met my dienaar Dawid. Hoor jy dit? Dis die fondament, die standvastigheid, die waarheid, as God begin praat met die mens. Hy voorspel nie vir jou in toekoms wat jy moet te wonder of dit gaan werk nie, of iets gaan mooier en beter word nie. Hy is nie hierdie feilbare God, wat ek vir een oomblik kan vertrou, en môre teleurgesteld oor gaan staan nie. As hy met jou praat, met sy kerk, sy hart kom oopmaak, dan sê, dis die fondasie, die sekerheid waarmee ek met jou praat. Hierteenoor staan die mens. Het jy al gekyk en dink oor hoe die mens dink oor die toekoms? En hoe die mens baie keer voorspellings gemaak het in hierdie lewe? Jy ken hierdie man Albert Einstein. In 1895 het onderwyser van Albert Einstein die volgende opmerking gemaak oor hom. Maak nie saak wat hy ooit doen nie, daar sal nooit iets van hom kom nie. Hoor jy hoe mense oor mekaar en die wêreld praat? Hoor jy iets van hierdie bravade van 'n mens wat nooit realiseer nie? Kom ek neem nie verder.
Sextus van Titus, Romeinse ingenieur, het in 100 na Christus die volgende opmerking gemaakt: ontdekkings het al lang al op perk bereik. Ek sien geen vooruitgang, vooruitzicht vir verder ontwikkeling nie. Hoor jy dit? Wat het gebeur intussen tyd? John Erickson het gesê, die maagholte, die borskas en die brein sal vir altyd ontoeganklik wees vir die operasie mes van die verstandelike en menslike chirurg. Hoor jy dit? In 1873 het hier die woorde gesê, waar staan ons vandag? As ons dit vertrou het en ons hoop daarop geplaas het, was baie van ons dalk nie eens meer hier nie. Hier is dalk iets wat ek en jy, ek sê het met die tong nie kies, maar het was interessant toe ek dit gelees het. Hoor bykie wat het een journalist met die naam van Junius, Henry Brown, in 1893 gesê. Hy het gesê, wetgeving sal vereenvoudig word, procureer sal verdwijn, en hul fooie sal dramaties daal. Hoor die fondatie waarop kundige mense uitsprake maak. Het eindig nie, my broer en sister. Ek kan maar nie vir so net wys volgend. Wat het mense gesê oor die toekomst? Kernkrag aangedrewe stofsuiers sal binne 10 jaar beskikbaar wees. Het Alex Leweit, die president van Leweit stofsuiermaatskappy gesê in 1955. Hier is die laaste paar. Die draai van die eeuw sal ons in 'n papierlose samelewing leef. Roger Smith, voorste van General Motors in 1986. Om net vir jy te wys, my broer en sister, dat inderdaad, die mens kan die toekoms verkeerd voorspel. Jy kan vandag verkeerd interpreteer. En die mens kan en maak foute oor die toekoms. Dis menslik. Die mens kan om misgis met die tye waarbin ons lewe. Ek en jy kan optree en ons kan leef en ons kan handel en voorspel op maniere wat die toekoms, my broer en sister, metafories kom sê vanoggend, met kilometers mis in hierdie wêreld. Ek en jy kan alles in berekening bring. En ons kan doodseker maak, net om 2 sekondes dalk achter te kom. Die wêreld verander bitter vinnig. Daar is 'n groot uitdaging vir 'n mens wat ek onlangs gelees het in die akademiese wêreld wat sê we must stop starting something. We must learn to finish something. En vandag, my broer en sister in die kerk, is ek en jou ook maar baie keer moeg en moedeloos oor die toekoms. Ons raak ook baie diep bekommerd oor ons, oor waar in die kerk op pad is. Ons begin te betwyfel oor ons eie roeping. Psalm 89, my broer en sister, leer vir ons vanoggend oor om op 'n aangrypende manier oor tye en die tyd waarbin ons lewe en waar ons op pad is te praat en te dink. Gebruik 3 dinge
om ons dit kom leer. In die teenwoordige tyd, sê vers 3, ek sal altyd sing, ek sal verkondig. Dit praat en lei vir ons na die toekomstige tyd om te sê, ek sal het bekend maak aan die komende geslagte, in vers 2, en herinner ons ook aan die verlede tyd. Jy het gesê, sê vers 4, ek het 'n verbond gesluit, ek het met 'n eed gesweer. En die wyse waarop hierdie hede, in die verlede en die toekoms, in hierdie psalm met mekaar betrek word, is nie toevallig nie. Die psalm getuig oor die betekenis van Godse verbond met sy volk vir hulle lewe in die hede en die toekoms. My broer en suster, dis die vertrekpunt. God praat nie en maak nie beloftes op grond van voorspellings wat nie waar gaan word nie. Hy praat vanuit sy verbond, sy belofte wat hy beseël het met sy seun Jesus Christus, sy lewe met jou en my. Dis die wonder as God met ons praat. En daarom verskaf Psalm 89 vir ons die sleutel. Hoe om oor die hede te dink en hoe om toekomstig gerig te lewe. Hoor jy dit? Nie die akademisie van gister of vandag nie, maar die woord van God, ons gaan nou na hom kyk, is die sleutel om gister, vandag en morgen te verstaan. Nie is die uitdaging en die groot amper risiko wat ons nie snap nie. Die psalm getuig dat ek en jy alleen die tye kan reg lees en verstaan. As jy daaroor gaan nadink vanuit Godse beloftes, van sy trou aan sy volk en vanuit sy skepping wat hy elke dag, elke oomblik in sy hand het. Hoor jy dit? Is dit duidelik? Dis die sleutel, dat ek en jy ook uitgedaag word om oor die lewe te dink en reg te verstaan as ons alleen vanuit dit wat God vir ons beloof ons eie gemaak het. Dis die wonder van Psalm 89. Dit leer vir ons en het laat ons toe om met God te worstel. Dis 'n baie moedige gebed, as jy hom gaan lees in totaliteit, wat getuig van 'n worsteling, waarvoor baie mense en baie kerke vandag nie regtig meer die moed het nie. Om te worstel met niemand anders as met God nie. Want jy sien my broer en suster, as jy nou die Bybel reg gaan verstaan, dan gaan jy ontdek dat die naam Israel is gebore uit 'n intense worsteling tussen die mens en God. Waar Jakob wakker word in Genesis 28, lees ons die aangrypende verhaal en sê ek weet nie, dit is, ek ken nie hierdie plek nie. Ek kan nie verstaan wat nou met my gebeur het nie. God is hier, en ek was nie bewus dat hy hier was nie. Want jy sien my broer en suster, hierdie Psalm 89 verteenwoordig baie gevaarlike geloofstaal, waarvoor baie mense en baie gelowiges in die kerk terugdeins van. Ons is bang om God te vertrou. Ons is onseker om 'n tree met God te gee.
Ons het nie meer geloofsmoed om te sê, so sê die Here, Here nie. Ons ly aan 'n stuk gebrek aan kennis oor God. En ons word oorval en ons trek allemaal in, behalwe God, om te dink oor die kerk vandag en oor die lewe waarin ek staan. En dit, my broer en sister, sit twyfel eerlik op die tafel, sê Psalm 89. Met uiteindelike boodskap, dat twyfel wel in die nabye teenwoordigheid van God tot rus kom. Hoor jy? God gaan jou nie oorgee aan die noodlot van hierdie wêreld nie. Hy gaan jou en my nie uitlewer aan die nikke en grille van hierdie wêreld nie. Hy gaan jou laat tot rus kom in sy teenwoordigheid. As ek en jy bereid is om hom onvoorwaardelik op sy woord te neem. En hier is die verset van Psalm 89 wat ons moet snap vanoggend. Een van die grootste versette wat ons leer in Psalm 89. En die groot teoloog Walter Brueggemann het my baie gehelp toe ek weer na sy boek gekyk het, Psalms Modernity and the Making of History. Skryf hy oor Psalm 89. Hy sê dis 'n verset teen pogings om die wêreld los van God se beloftes te maak en God se beloftes los van die wêreld te verstaan. Dat ons skeiding kom tussen die wêreld binne ons lewe en God se beloftes. Dat God se beloftes hier van toepassing is, maar nie in die wêreld binne ons leef nie. Psalm 89, my broer en suster, leer vir jou, dis 'n verset teen pogings om hoop op ander plekke as by God te gaan soek. Al voel het vir jou en my, asof die Here so swaar is, dat God selfs van jou vergeet het, word ons nog steeds hierdie psalm uitgedaag, om te bly vashou aan God se belofte. Stroom op, somtyds, teen alles in, om sy woord vast te hou. Psalm 89 leer vir ons hierdie groot waarheid. As ek en jy God laat los in hierdie wêreld, raak jou verstaan van die tyd waarbinne ons lewe uit pas uit. Sal jy nie kan verstaan wat met jou gebeur, hoekom dit met jou gebeur en waarin ons op pad is in hierdie lewe nie. As jy God laat staan in hierdie lewe, as jy hom een kan stoot, leer Psalm 89, ontspoor jou drome oor môre, oor môre, soos mis voor die son. Jy self word dan die waarborg van jou eie tye en jou eie verbuigings wat jy verkeerdelik reg kry in hierdie lewe. As jy God los, sê Psalm 89, is dit die einde van jou lewe. Is jou pad
na ergens of nergens. Mense wat in hierdie tyd, as ons dink oor vandag en môre, die band van die verlede, hoe God met jou gewerk het, en hoe gelei het, wil deurknip. Omdat hulle begin twyfel of God het weer sal doen, of hulle wil oortuig dat het baie misleidend was. Ja, dalk miskien in die omstandighede so, maar vandag nie. As ek en jy nie aan hierdie waarheid kan vasthou, sê Psalm 89, wat God gister gedoen het nie, en jou lewe daar bou vandag nie, en weet dat hy dieselfde God is, wat môre oor môre weer vir jou sal verras nie, dan is ek en jy op 'n baie gevaarlike terrein. Mense wat hulle wil loswikkel uit die verantwoordelikhede wat God se verbond op hulle lê, is mense wat doelloos sal rondswerwe in hierdie lewe. God sê in Psalm 89, in sy woord, ek sal vir julle in God wees, en julle moet my volk wees. As ons sy verbond in die verlede begrawe, is ek en jy nie meer aan God verbonde nie. My broer, my suster, en hierdie tragiese waarheid gebeur elke dag voor ons oë, selfs in die kerk, met die kerk. Dat ons God en sy beloftes begrawe, en vir ons oortuig, dit werk nie meer nie. Dit was goed. Dit het geen betekenis meer vandag nie. In so 'n wêreld, my broer en suster, kry ons die gevaarlike situasie wat ook vandag so eie is aan die kerk. Mense net vir hulle self lewe, en hulle lewe net om hulle eie belange draai, en hulle eie drome, al drome is wat nog geldig is vir die kerk. Die bekende woorde wat mense op verskillende maniere verwoord, me, myself en I, word een wat my hele lewe bepaal en selfs die toekoms van die kerk. Daarom kry jy dat in so 'n situasie so eie in die kerk ook vandag is. Net die sterkste kan wen. Daarom word dinge soos, ek het geen genade meer vir jou nie, en geen genade wat meer betoon word vir die wêreld nie. Die dominante taal van baie dispute in hierdie wêreld en selfs in die kerk. Ek het God afgeskryf. In die wêreld werk het so. As ek nie wil saamgaan nie, het ek 'n beset teen alles. As God vir my dit sê, het ek die reg om op te staan en sê, tot hier toe nie verder nie. Dominee, luister wat ek sê. As ons God vergeet, word dit die taal wat gepraat word. En die groot gevaar is, my broer en suster, dit bring ons by oomblikke waar ek en jy nie meer verras kan word oor God nie. Waar ons so klein begin dink en leef en glo in God. Dat ons onsself nie meer wil beskikbaar stel sodat God my kan verras met waartoe hy my geroep het en waartoe hy my bestem het. As jy daarvan praat, is jy naïef. Jy weet nie waarvan jy praat nie. Jy moet stil bly. Die werklikheid sê vir my dit. My broer, my suster, Brugman, sê, as dit gebeur, het die einde aangebreek. Wanneer laat ek en jy verras
oor wat God nog kan doen in ons levens, in die kerk. In so'n wereld is die eis van gehoorsaamheid vir baie mense te veel gevra. Te veel gevra. Ek sien die kans om hierdie pad te loop nie. Ek het my tyd gedien. Ek het gedoen wat ek moet doen. Ek sien die kans, dit is te groot risiko. My broer, my sister, in so'n wereld, is dit wat Psalm 89 vir ons oor waarskie. Word die dien van die Here afgeskaal na baie veilige leefwereld waarbinne ek myself bevind, na 'n veilige ritueel wat geen impak meer het op die wereld. Dink te mooi, hoe gaan het in ons eie levens? Dink te mooi, gaan het in die leven van die kerk? Sodra ons begin te praat oor die impak, oor die toekoms van die kerk, hoe die kerk in die tyd, in die uitdagende tyd moet staande bly en terugkeer na die woord van die Here toe. En die woord begin vertrou en daar het lewe elke dag. En om onvoorwaardelik begin te vertrou, dan begin die oë so groot te word in die kerk. En word die dien van die Here afgeskaal. Sê dominee, wag. Dit kan nie so werk nie. Hierdie het daar mooi gewerk. Hierdie is daar my veilige ruimte. Hier kan ek daarom op so'n manier die Here nog sien en dien. Maar moet nie my meer vra nie. Moet nie my vra om uit die gemakzone te kom en God te vertrou nie. En hier is Psalm 89 se advies oor dit. Dis 'n oproep, my broer en suster, om te lewe vanuit God en Godse beloftes en die trou daarvan elke oomblik te verstaan. Met ander woorde, om God te leer ken, te stoei en te worstel, sodat ek en jy ook weer verras kan word oor hierdie God. Dis Psalm 89 se advies. Wie onthou wat God gedoen het, kan nie stil bly nie. Dit word vertel van geslag tot geslag, van Godse verbondstrou en sy teenwoordigheid wat my omsingel het en gedra het elke dag. Dis die uitdaging. Dis die advies van hierdie psalm. Om God te vertrou. En te gaan vertel aan almal wat my pad kruis. Want wie onthou, sê Psalm 89, bly worstel met God. Nie net oor myself, maar oor die toestand van hierdie wêreld waar God ons geplaas het. Bly worstel om 'n verskil te gaan maak. Bly worstel met God om te hoor en te sien en te ontdek waartoe hy my geroep het. Bly worstel met God om hom beter te vertrou. Om my eie belange een kant te sit. En 'n stuk gehoorsaamheid aan God te kom demonstreer. Al is die prys wat om te betaal. Want dis God se woord. Wie onthou wie jy is, bly worstel met God, sodat ek en jy elke oomblik bly verras kan word oor wie hierdie God is. Christopher Woods Hoof het gesê,
Hierdie Psalm 89 is a candle of Christmas. Hy het gesê, hierdie Psalm is a Psalm wat my leer om God en Christus anders te verstaan. Is een God wat aan my gedemonstreer word, wat staan met sy verbondstrou as fundament waarmee jy met my praat. Psalm 89 kom sê, Christus is die Amen en die Ja op al hierdie verbondsbeloftes. Christus is die hoogste uitdrukking in die finale gestalte van Godse koningskap in die lewe en oor die lewe van jou en my as kinders van God. In hierdie tyd word ek en jy saam Psalm 89 uitgenooi om die wêreld weer opnuut te leer sien in die lig van Godse trou en Godse koningskap. Ek en jy word uitgenooi om die verbondstrou van God weer te onthou en vanuit al kost het wat die sorg van God sy handelinge oor die geskiedenis heen, maar ook vandag die toekoms in te kan stap. Want jy sien my broer en sister, dier al die eeuwe heen, het Godse kinders om leer ken, en so elke oomblik in die wêreld gelewe. Wie van die teenwoordigheid en die trou van God so lewe, het 'n blywende toekoms. Wie sal leer om in hierdie wêreld weer opnuut met God te stoei en om weer die sentrale motief en fondasie van jou lewe te maak, sal mense wees wat lewe met 'n nuwe stuk opgewondenheid, geloofsverwagting om te weet, my toekoms is verseker, omdat dit in die hand van die God, van die lewende God is. Spreuke 1 begin, die skrywer van Spreuke ons sê, wysheid is iets wat begin met die dien van die Here. Wysheid, sê Psalm 89, is om God ernstig te neem en God te gehoorsaam. Selfs al worstel ek en jy met die tye van hierdie tyd, selfs al voel het vir jou of die hemel so toe is, hoek aan jou kop, dat daar geen heenkom is van môre oormôre om die lig in hierdie wêreld te kan sien nie. Selfs dan is so mens gewaarborg om selfs in die grootste krisis oomblik, in die donkerste uur van sy of haar lewe, nie na te dink oor die lewe en 'n nuwe toekoms te kan binnenstap en dit te kan reg kry om dit reg te gaan leef en te voorspel omdat God elk oomblik by jou is. Amen. Hemelse Vader, Here Jesus, dankie vir die woord. Leer vir ons, Here, om U te vertrou, om Here terug te keer en te gaan soek wat U vir ons wil sê, te gaan luister na dit waartoe U ons geroep het. Geef ons die geloofsoor, Here, om vanuit U verbondstrou met ons elke dag so te gaan lewe, dat ons U sal dien en hoopvol sal lewe met 'n toekomsverwagting wat vir ons die lewe verseker, omdat U elke dag die lewe in die hand het. Skenk aan ons die geloofsmoed om so, Here, U te vertrou. Amen. Ons vertrou dat U die tyd saam met die woord van die Here geniet het. Mag die Here U seën en sy hand oor U hou, tot ons mekaar weer sien.